Aun dwas meia nit kadeshes mach. Tate makultach. Yahweh sewana akana dwas meia apar a. Here, U is goed. Here, U goedertierenheid is tot in alle ewigheid, Here. Here, daar is niemand soos U nie en daar sal nooit weer iemand soos U wees nie, Here. Here, terwyl ek vandag na U toe kom, Here, in U naam aanbid, vra ek, Here, dat U my sal help, dat U my vriende sal help, Here, dat U my familie sal help. Here, dat ons altyd U naam sal aanbid en U naam sal groot maak. Ek sê vir U baie dankie vir 'n onbekende nag, Here, wat U met ons was. Here, U het ons beskerm. Here, want U sê, Here, U slymer of U slaap nooit nie, Here. Daarom kan ek maar net vir U baie dankie sê, Here, want U goedertierenheid sal nooit eindig nie. Here, terwyl ek vandag op die pad kom bestuur en die pad is nat, vra ek, Here, dat U ons mense sal bewaar. Here, steek my weg agter die ou ruwe kruis, my koning. Bewaar en beskerm vir my. Here, sê as my medebestuurders op die pad, wil U hulle bewaar en beskerm, wil U hulle nugter en waaksaam kom hou. Here, steek ons weg agter die ou ruwe kruis, Here, wil U bloedlaag om ons kom trek, my koning. Here, help ons om U naam te aanbid en U naam groot te maak. Here, ons staan aan die voordag of aan die voorpunt van 'n nuwe dag. Here, wat vir ons as mens onbekend is. Here, maar by U is niks. Daar's niks wat U nie weet nie, Here. My koning, U weet wat binne die volgende sekonde gaan gebeur. Here, U weet wat binne die volgende 10 jaar of 1000 jaar gaan gebeur. Here, want U is groot. Here, U is gedig. Wees U met ons. Bewaar en beskerm ons. Help ons, Here, om in ons swakheid U naam aan te roep. Al gaan dit hoe goed, laat ons nooit sal vergeet dat U alles moontlik maak, Here. Bewaar en beskerm, seën ons deur die dag, lei ons, help ons om ons oë op U gefestig te hou as ons leidsman. Here, help ons om U naam altyd op te kan lig en U naam aan te roep, Here. Wat is ook al nodig sal hê deur die dag, Here, help ons, wees met ons, Here, beskerm ons, seën ons, maar bovenal, Here, help ons om U naam te aanbid. Here, dat ons sal besef, Here, dat U as God het aarde toe gekom in die vorm van 'n mens, U seun, Here Jesus Christus, om te kom ly en te kom sterwe vir ons sondes. Here, dis hoekom jou goeie werke, sê U in U woord, is nie deur goeie werke dat jy die koninkryk sal beërwe nie. Maar Here, maar U het al reeds vir ons gesterwe. Daarom kan ek nie anders as om U naam te aanbid, Here, en vir U baie, baie dankie te sê dat U vir ons kom lei het as sondige mens. Here, U wat die sonde geken het, Here, U wat die honger te geken het, U wat nie moeg of dors geword het, het mens kom word, sodat U presies kan weet en ervaar wat ons as mense op die aarde deurmaak. Daarom sê ek vir U baie dankie, my koning. Baie dankie, Here, want U is groot, Here, en die goedertierenheid, Here, sal nooit eindig nie. Baie, baie dankie, my koning Jesus. In Jesus naam, met baie dankseggings. Amen en amen.